As ons kyk na trigonometriese reduksie formules, beteken dit ons soek skerpe kom, ons soek almal in kwadrant 1. Hoekom kan ek almal in kwadrant 1 vat? Want, as ons kyk byvoorbeeld na die volgende. As ek wil weet, wat is sin 30? Sin van 30 grade is half. Wat is sin van 150? Is ook half. Wat is sin van 210? En dit is ook al minus half. En 330, geef my, ook minus half. So kan jy sien, daar is meer as een antwoord. So sin 30 en sin 150 geef my dieselfde antwoord. So dis hoekom ek die hoeke na skerphoeke kan verander. So ons weet hierdie is 180 grade van 0 grade af. Ons weet daar is 90 grade, hierdie is 270 en laastens maar nie minste is 360. Ons weet daar is kwadrant 1, ons het kwadrant 2, ons het kwadrant 3 en ons het kwadrant 4. En ons weet dat al students talk crap. Of al still also a teacups. Kyk, so ons weet, allemaal is hier so positief. Hier is sin positief, hier is tan en hier is kos. So as nou die reduksie kyk, beteken dat ons gaan hierdie kant toe beweeg. So 180 minus om in kwadrant 2 te kom. So as ons het sin, 180 grade minus een hoek, of kos, 180 grade minus een hoek, of tan, 180 grade minus een hoek, gaan net sin positief wees. So ons het dus net sin wat positief is. En dit geef my sin daai hoek. Die ander van hulle is negatief. So kos en tan is negatief die hoek. So dit gaan negatief kos die hoek wees en negatief tan die hoek. Ek highlight gou sonder die x's, want reduksiehoeke is altyd die hoek wat op minus vanaf die x's, ons werk met die x's. So hierso gaan ek nou sê om kwadrant 3 te beweeg is 180 plus. So ons het sin, kos en tan van die hoek 180 plus die hoek. 180 plus die hoek. Wat is een van die drie gaan positief is? Enigste een van die drie wat positief is, is tan. So hierso is net tan positief. Die rest van hulle is negatief. So kos gaan negatief wees en sin gaan negatief wees. So ons het 'n negatiewe sinhoek, negatiewe kos, maar tan is positief. Ons gaan nie sê hier so 0 minus nie, of 9, want daai is klaar skerphoeke. Ons wil allemaal net skerphoeke toevat. So as ons kyk na 360, en ons wil hom skerphoek toevat, 8 na het kwadrant 4 toe is het 360 minus. Ons het sin 360 grade minus hoek. Ons het sin, ons het kos en ons het tan. 360 minus hoek. Van hierdie drie hoeke, wat die een is positief. Die enigste een wat positief hier is, is my kosgrafiek. So, kosgrafiek gaan positief wees. Wat van die ander? Die ander twee is negatief. So, ons het minus sin van die hoek, positief kos van die hoek, en negatief tan van die hoek. So as ons na skerphoeke kyk van reduksiehoeke, is daai my key notes wat belangrik is. Kom ons kyk na voorbeelde. Wat wil hulle hê? Reduseer die volgende na skerphoeke. So ons gaan sê sin 130. Nou eerste vraag. Waar is 130 grade? 130 is tussen 90 en 180. So ons gaan sê 180 minus. So ons gaan daai verander. Ons gaan sê sin 180 grade minus wat geef my 130? So jy sê 180 minus 130 geef my 50, want 180
minus 50 grade. 180 minus die 50 gaan vir my 130. Het ek dan die waarde van er? Nou sê nou. Sê het nie. So nou, wat is positief in die kwadrant? Sin is positief in kwadrant 2. So al minus ek ly sin positief 50 grade. Kom ons gaan na kos toe. Nommer B. Kos 200 grade wil ek nou verander. So was 200 grade. As ek kyk, 200 grade is groter as 180, maar kleiner as 270. Nou is ons in kwadrant, wat is nommer 3? Kwadrant 3 is 180 minus. So ons gaan sê, kos 180 plus, sorry, ek het gesê minus, maar is plus, 180 plus, want hy moet groter word. So nou sê ek, 200 minus 180, weet ons is 20. So, 180 plus 20, gaan vir my 200 wees. So ons sê plus 20. So, nou het ons kos 180 plus 20. In die kwadrant, wat is kos? Kos is negatief. So my antwoord gaan 'n minus hê van kos 20 grade. Last but not least, kyk of jy homself kan doen en dan play weer die video. Ons het dan 320 grade. 320 is kleiner as 360, maar groter as 270. 360 minus. So ons gaan sê, dan 360 grade minus, wat gee vir my 320? So ons sê, 360 minus 320 gee vir my 40. Want 60 minus 40 is 20, so dit wil sê, 360 minus 40 sal vir my 320 gee. Nou, in die kwadrant is dan wat? Dan is negatief. So ons gaan 'n minus antwoord hê van dan 40. And that's it. Dis hoe ons reduksie doen. In die volgende video gaan ek nog voorbeelde doen wat nou meer graad 11 is en 'n bietjie meer moeilik is.